Goeiedag, Suid-Afrikaners. Dit is dag 10 van die lockdown, 'n Sondagoggend, en dinge is maar baie rustig hier by die huis. Vroulief het natuurlik die musiekinstrument aangesit, die CD player aangesit en pragtige kerkliedere vanoggend daarop laat gespeel. Ek het natuurlik weer van my deur die Ethno News gegaan en gaan lees, deur my Facebook gegaan en gaan kyk wat sê die mense oor my koekies, beskuitgebakkery, en die YouTube gegaan en gaan kyk wat daar ook gebeur. Ek vind uit dat ek sukkel deesdae om my video's op Facebook te laai. En ek weet daar is te veel mense wat klein videoetjies kyk. Baie goed, baie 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 nice. Daar's elke dag is daar iemand wat sing of een of ander speletjie speel of een of ander uitdagings uitsit. Baie baie nice. Doen dit, geniet dit. En dan wil ek sê dat ek agtergekom het in ons Ethno News, hierdie koerantjie, die City News, wat baie leersaam is. Hier is telefoonnommers wanneer mense in een of ander krisis is, wat natuurlik wat 'n mens kan gebruik. Daar is die City se kontaknommer, daar is die electric service nommer, die municipal account payments, housing nommer en natuurlik cemeteries. Ek sien dat die staan duidelik dat daar moet net 50 mense by 'n begrafnis wees. Begrafnisreëling, so asseblief diegene wat reël, daar moet net 50 mense by 'n begrafnis wees. Nou ek weet nie hoe julle dit gaan regkry nie. Jy weet natuurlik in ons gemeenskap, as daar iemand oorlede is en dan kom almal uit ver punte na die begrafnis is. So ons moet nou maar seker maar vir hierdie mense sê wat so van ver af kom, hulle moet maar by die huis bly en maar nou net so 'n boodskapie gee en aanstuur, en maar agterna, na die coronavirus, kan hulle maar die begrafplaas besoek en dan 'n blommetjie op die begrafnis sit. So dis vanoggend baie rustig. Ek het natuurlik vanoggend vir my 'n lekker koppie koffie gemaak en van hierdie biscuits geëet. Baie lekker. En dit is baie rustig. Strate is leeg. Die kerke is stil. Daar's niemand by die kerk nie. En is baie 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 rustig. Soos ek weer sê, mense, as julle moet uitgaan, kyk na julleself. Sit 'n masker op. Sit vir julle plastic gloves aan en hou 'n afstand, 'n plus minus 'n meter afstand van jou en die volgende persoon as jy moet uitgaan, en gaan koop net jou nodige en kom terug en wees rustig by die huis. En vat 'n boek en lees, en 'n Sondag vandag, so wees maar rustig. Moenie nou gaan karaat skoon maak vandag nie. Daar's nou heel week volgende week, maar wees baie baie rustig en geniet die geselskap met jou vrou, met jou kinders. Geniet dit. En tel die telefoon op en gaan skakel die mense by die huis, skakel jou skoonmense, jou families, skakel en hoor net hoe gaan dit met hulle en gesels met hulle. Geniet die dag verder. Baie dankie.